Die Wit Hen. Welcome back, everybody. Today we're going to read a story in Afrikaans. Die Wit Hen. So sit regop en luister baie mooi na die storie. Sit up straight and listen to the story and just enjoy. Die Wit Hen. Daar ver op 'n plaas sit 'n wit hen en broei op 6 eiers. Haar naam is Hester. Hester woon al 2 jaar op die plaas. Al die diere ken vir Hester. Een oggend om 6 uur hoor sy 'n groot geraas. Sy is bang en sit doodstil in haar nes. Hester knyp haar oë styf toe. Sy wil nie weet wat gebeur nie. Haar eiers moet sy beskerm. Skielik is daar 'n stilte op die plaas. "Wat het so geraas?" vra Hester vir die kalfie wat langs haar lê. "Ek het gesien wat gebeur," sê die kalfie. "Die wind het gewaai, toe breek die skuur se deur uit sy skeniere uit en val op die grond," sê die kalfie. "Ai, wat 'n verligting," sug Hester. Sy staan op, skud haar vere reg en gaan soek kos. "Dankie, Callie. Ek is so dankbaar dat jy hier is," sê Hester vir die kalfie. "Dis 'n plesier," sê die kalfie. "Ek is so bly jy is my maatjie. Ons sal altyd uitkyk vir mekaar." Die kalfie staan op en gaan drink melk by mamma. Maats, ek hoop julle het mooi geluister na die storie en ek hoop julle het dit baie geniet. Ons gaan nou kyk of julle mooi geluister het en jy gaan 'n paar vrae beantwoord. I hope you really enjoyed the story and you listened carefully. Now let us see if you can answer a few questions. Wat is die titel van die storie? Is dit die vet hen of die wit hen of die swart hen? Ja, dis die wit hen. Op hoeveel eiers sit die wit hen? Is dit 4, 5 of 6? Ja, dis 6. Wie was saam met die wit hen? Is dit vark, kalfie of perd? Ja, kalfie. Wat was die wit hen se naam? Was dit Anna, Hester of Janie? Ja, dit is Hester. Hoe lank is Hester op die plaas? Is dit 4 jaar, 1 jaar of 2 jaar? Jy is reg, 2 jaar. Wat is die kalfie se naam? Is dit Callie, Ben of Jan? Ja, Callie is sy naam. Wat is die kleur van Hester se vere? Is dit wit, swart of bruin? Ja, wit is die antwoord. Wat is die kleur van die kalfie? Is dit wit, swart of bruin? Ja, die kalfie is bruin. Wat het so geraas? Was dit 'n kar, 'n deur wat val of die weerlig? Ja, dit was 'n deur wat val. Was Hester en Callie goeie maats, ja of nee? Die antwoord is ja. Baie dankie dat julle geluister het na die storie. Well done, everybody. I really hope you enjoyed this story. Guys, and don't forget to share and to subscribe to my channel. Kyk uit vir my volgende storie. Totsiens. Thank you, everybody. Be safe and take care. Bye.